Ek is so opgewonde oor die woord van die Here oor die afgelope paar weke, oor dit wat hy in ons harte kom losmaak het, spesifiek wat ek beleef, nie net vir 'n oomblik nie, maar vir 'n seisoen wat hy aankondig. En vandag is eintlik 'n gedeelte wat ons bietjie meer prakties gaan vat en ons bietjie meer die tools gaan gee om te sê, okay, maar hoe lyk dit wanneer daai profetiese woorde in vervulling kom? Hoe lyk dit wanneer die Here ons begin aktiveer om dinge te begin doen binne in die prentjie wat hy vir ons gee en binne in die opdrag wat hy vir ons gee? En ons is in die laaste paar weke het ons gesels oor die tema of oor die reeks in die herboufase en ons het gepraat uit die boek Nehemia uit. Ons het begin by daai oomblikke wanneer jy net wil sê, ag Here, kan dit nie anders wees nie, ag Here, kan dit nie beter wees nie, ag Here, kyk my omstandighede. Daai oomblikke waar ons eintlik net wil uitroep en die beginsel wat ons gedeel het, dat wanneer jy in daai ag Here oomblikke is, dat jy nie net sal in sak en as sal sit nie, maar met die Here sal gesels oor die prosesse wat hy in jou hart losmaak. Dat jy in daai ag Here oomblikke fokus op die grootheid en die goedheid van die Here. Toe het ons laasweek gesels oor, maar in daai herboufases van jou lewe, wag vir die antwoord van die Here. Die Here gee vir ons 'n woord en hy gee vir ons 'n prentjie en hy gee vir ons 'n rigting om in te gaan en ons wil baie keer nou die tydsberekening volgens ons doen en laat te doen. Ons wil dit volgens ons prosesse nou handhaaf, maar daar is 'n oomblik waar jy maande lank bid en maande lank saam met die Here gesels en dan is daar tye wat jy net in die oomblik moet stop en sê, Here, maar dit wat die maande lange gesprek is, hoe lyk dit nou? Wat moet nou hier gebeur? Wat is die gesprek en wat is die verwagting wat u van my het hier en nou? Vandag gesels ons oor die beginsel, die muur bou nie homself nie. Die muur bou nie homself nie. In hoofstuk 2 het ons gesien hoe die Israeliete hulle hande begin gereed maak vir die werk. Die woord sê eintlik in Nehemia 2, hulle het hulle hande sterk gemaak vir die werk. En nou kom hulle op 'n plek waar hulle sê, dis eintlik 'n stukkie voorbereiding wat ons nou doen. Ons is opgewonde oor die woord van die Here. Ons is opgewonde oor die opdrag. Ons is opgewonde oor die proses wat moet gebeur, maar nou moet daar actually iets gebeur ook. En daar's te veel Christene wat ek agterkom, ons maak ons hande sterk vir die werk, ons meld aan en ons sê, Yes Here, ons is opgewonde oor dit wat U wil doen, maar wanneer die werk gedoen moet word, dan is dit soos, oh, miskien nog nie nou nie. Miskien so 'n bietjie laat. Miskien is dit iemand anders se beurt eerste, miskien is dit eers daai. En nou kom Israel op daai plek waar hulle nou moet sê, dit help nie net ons maak ons hande sterk nie, iewers moet ons begin werk. Iewers moet ons begin iets doen. Iewers moet ons aktief begin raak met die woord wat die Here vir ons gee. En hier's die eerste belangrike beginsel. Dit gaan nie oor kwalifikasie nie, dit gaan oor bereidwilligheid. Jy moet dit hoor vandag. Dit gaan nie oor kwalifikasie nie, dit gaan oor bereidwilligheid. Die vraag wat jy eerste moet antwoord vir jouself is jy bereid om ja te sê? Is jy bereid om aan te meld? Is jy bereid om te sê, Here, wat ook al dit sal vat? Dit gaan nie oor kwalifikasie nie, dit gaan oor bereidwilligheid. Nehemia 3 vers 8 sê die volgende: Na som het Usiel, die seun van Haraja, van die goudsmede herstel. En na som het Anania, 'n lid van die salfmengers, herstel. En hulle het Jerusalem onaangeroerd gelaat tot by die breë muur. Dit was nie 'n klomp bouers wat hier opgedaag het nie. Dis goudsmede en parfuummakers wat opdaag om die werk te doen. En is vir my eintlik so incredible dat wanneer die opdrag kom van die Here en die woord van die Here, kyk die Here nie wie is gekwalifiseerde bouers in die proses nie. Wie van julle weet wat dit vat om 'n steen op 'n steen op 'n steen te lê? Hy sê, "Is jy bereid en is jy gewillig? Is jy gereed om jou hande sterk te maak en dan te sê, Here, wat ook al, en of jy nou 'n goudsmid is en of jy 'n parfuummaker is vir 'n lewe, Here, ek sal aanmeld en doen wat U van my vra." En al wat hy van ons verwag in daai oomblik is 'n stukkie gehoorsaamheid. Dis al wat die Here van jou vra aan die begin. Dis die eerste tree. Sal jy gehoorsaam wees, nie net aan die opdrag nie, maar gehoorsaam wees om te bring dit wat die Here klaar in jou hand gesit het. En of dit jou gifting is goudsmid en of jou gifting is parfuummaker en jy ruik lekker terwyl jy dit doen, dit maak nie saak nie. Almal wil dalk langs die parfuummaker werk, nê. Nee. Ek wil net langs daai ou, hy sweet daarom, sy sweet ruik lekker soos laventel. Maar hier's die krisis. Die oomblik wanneer die werk begin, word die oppositie groter. Die oomblik wanneer ons begin sê, Here, dit ons is nie net meer opgewonde oor die woord nie, ons is bereid om te gaan.
Die oomblik wanneer dit gebeur, dan raak die oppositie groter. In hoofstuk 2 was hulle nog net gespot gewees hier eintlik van 'n afstand af. In hoofstuk 2 word daar net vir hulle so half gesê, word die waarheid eintlik maar net so 'n bietjie in twyfel getrek. Is julle seker julle het guns by die koning? Julle gaan nou op Nehemia se woord. Nehemia het gesê, die Here sê, en Nehemia het gesê die koning gee vir ons guns. En nou kom die twyfel van die vyand in daai gesprek en maar is julle seker julle het guns by die koning? Is julle seker julle is gestuur of rebelleer julle nie dalk nou nie? En aan die begin is dit eintlik maar net dit. Aan die begin is dit net so 'n bietjie twyfel bring in die gesprek in maar hoofstuk 4, dan raak dit bietjie erger. As jy jou Bybel het, Nehemia hoofstuk 4. Ons gaan redelik by hoofstuk 4 stil staan van hier af vorentoe. Nehemia hoofstuk 4 van vers 1 af. Hy sê maar toe Sanballat hoor dat ons die muur bou, het hy kwaad geword en hom baie geërg en hy het met die Jode gespot en voor sy broers en die leer van Samaria gespreek en gesê, wat maak die magtelose Jode? Sal een mens hulle laat begaan? Sal hulle offer? Sal hulle dit vandag nog voltooi? Sal hulle die klippe uit die grond hope lewendig maak, al is dit deur brand verniel? En Tobia, die Ammoniet, het langs hom gestaan en gesê, wat hulle ook al bou, as hy jakkels daarteen opspring, sal hy hulle klipmuur omgooi. Ons moet hierdie konteks verstaan, wanneer die Bybel vir ons sê, en Sanballat het kwaad geword toe die Israeliete begin bou het. Want daar is iets eintlik binne in dit, dis nie net dat hy hulle teenstaan nie, hier is een woede binne in dit, daai woord wat gebruik word is kara, hoor wat beteken kara, it's to glow or grow warm, figuratively to blaze up, nee, dit is soos hierdie ou gloei van woede, en is belangrik dat ons daai konteks verstaan, want ons kom achter met watse intensiteit hierdie ou mee praat, dis nie net dat die vyand 'n opinie het nie, dis die manier hoe hy daai opinie het, en nou sien 'n vuur hier aan die binnekant van hierdie ou van woede wat in hom opstaan, en wanneer hy vir die Jode sê, julle is nie goed genoeg nie, is dit met 'n fire in his bones. Wanneer hy dit sê, is daar 'n passie agter daai woorde. Wanneer hy dit skreeu, julle is nie goed genoeg nie, julle gaan dit nie maak nie, kyk hoe treurig is julle, en dan gebruik hy woorde soos, julle is magteloos in anyway, wat kan julle in anyway doen? En is my interessant, dat wanneer jy agterkom, Mother Teresa het altyd gesê, what you say is just as important as how you say it. En sy is eintlik reg, nee, daar is, ek kan vir jou sê, ek is lief vir jou, of vir my vrou, nee, ek kan vir my vrou sê, ek is lief vir jou. Maar daar's moments waar dit amper asof, klink asof ek kwaad is vir, ek is lief vir jou. Maak jy saak wat, nee, ek is lief vir jou. Maar daar is een manier hoe ek het oordra na, waar sy weet, dat hierdie woorde wat ek sê, is nie net om haar beter te laat voel nie, hier is een waarheid binne in dit. En what you say is just as important as how you say it, en is asof Sanballat dat achtergekom het, dat wat ek sê en hoe ek het sê, maak een verskil. En nou kom hy met a blazing fire. Het jy al ooit gevoel dat wanneer jy die werk begin, skielik kom die aantuigings maar met 'n vuur na jou toe? Daar kom soos oortuigings, hoor jy, denk jy rarig jy kan dit doen? Denk jy rarig jy is goed genoeg? Weet jy wat is die scary ding? Dat baie keer kom my stem van binne af. En die oomblik wanneer jy begin werk in die opdrag van die Here en jy begin reageer op die stem van die Here, skielik begin daar gedagtes by jou opkom, is ek goed genoeg? Gaan ek dit kan doen? Ek wonder of alles nie net gaan platval in anyway nie. En ek wonder baie keer en ek voel baie keer, almal moet oor my skouer kom loer en my werk kom check, want ek weet nie of ek dit goed genoeg doen nie. En skielik begin die twyfel hier aan jou binnenkant kom. Hoeveel keer kom ons nie op daai plek waar ons eintlik net voel, maar ek word oorweldig, nie net deur die opinies van die vyand nie, maar baie keer die opinie oor myself. En nou is daar goed wat eintlik in jou en my lewe aantuigings word. As hy vir hulle sê, julle is magteloos, julle werk is te veel, dit gaan nie hou nie, is daar goed wat hier in jou binnenkant begin opborrel, 10 teen 1, wat jy dit syfer met, maar ek het 'n woord van die Here en ek hoor aantuigings, ek het 'n belewenis van dit waar die Here mee besig is, maar nou voel dit vir my, die oppositie raak al hoe meer intens, is dit nie veronderstel dalk om minder te word nie. Maar Nehemia leer ons 'n belangrike beginsel, wanneer die vyand met sy bespottings begin, moenie reageer op sy bespottings nie, praat met die Here daaroor. Want ons reaksie is onmiddellik, ek wil nou vir daai ou iets terugsê, weet jy wie ek is? Nee. Ek skreef vir die blou bille, die WP het dit nie gemaakt nie. Weet jy wie ek is? Weet jy wie ek is? En ons kom baie keer met die arrogantie in 'n plek waar ons wil opstaan en dadelijk terugpraat en amper
amper wil sê, maar ek is belangrik in hierdie gesprek. Ek is belangrik in die manier hoe hierdie ding hanteer moet word. Maar hoor wat doen Nehemia in vers 4. Hy sê, hoor onse God, dat ons 'n verachting geword het. Hoor Nehemia se reaksie. Die oomblik wanneer die aantuigings meer intens begin raak, is hy nie besig om terug te skreef vir die vijand, ja, maar julle is nie goed genoeg nie, julle gaan dit ook nie maak nie, ag, julle is maar net groot mond, en 'n hond wat blaf byt nie, en sulke tipe goed nie. Hy skree nie terug vir hulle nie. Hy begin die aantuigings hoor, en dan begin hy bid, Here, kan u hoor waarmee julle besig is? Here, onse God, dat hoor dat ons 'n verachting geword het, en bring hulle smaad, ok, hy bid intens hierso, bring hulle smaad op hulle hoof terug, en gee hulle oor aan die plundering, in 'n land van gevangenskap, en dek hulle ongeregtigheid nie toe nie, en laat hulle sonde nie uitgedelg word voor die aangesig nie, en nou hoor wat sê, interessante ding, want hulle het u geterg, teenoor die bouwers. Hulle het u geterg, en die sleutel is, en die beginsel is, as jy in die wil van die Here is, dan vat die vijand nie net jou aan nie, maar die Here wat jou gestuur het om daar te wees. En Nehemia snap dit. Nehemia sê, my reaksie is nie teen jou as my vijand wat aantuigings het nie. Ek weet wie my gestuur het. En nou praat ek met die Here wat my gestuur het, wat almagtig is, en ek sê vir die Here, Here, hoor, wat het hulle te sê oor die diensknegte wat u gestuur het? Here, hoor, wat is die opinie wat die vijand het oor die diensknegte wat u gestuur het? En hulle is nie net besig om teen ons te praat nie, hulle terg u, want u is die een wat ons gestuur het. U is die een wat die woord gegee het. U is die een wat die prentjie in ons harte kom losmaak het, dat ons bou nie net 'n muur nie, ons is besig om die prentjie en die beeld wat u het vir Jerusalem te herstel. Dis waarmee ons besig is. Ons het 'n prentjie van smaad geword en u het kom omdraai. En nou bid ek, Here, dat u sal hoor wat hier aan die gang is en dat u sal ingryp. En waar hy kon kies om te fokus op die vijand, kies hy om te fokus op die Here. En hy praat met die Here oor die vijand. Hy het nog steeds goed om te sê, Here, laat hulle smaad na hulle terug toe gaan, nee, moenie laat hulle sonde nie onaangeraak laat nie, nee. Hy praat met die Here oor 'n intense begeerte ook wat hy het. Here, dat u sal kom en dit uitsorteer, maar sy fokus is nie die vijand om hulle te laat weet hoe sleg hulle is nie. Sy fokus om met die Here te gesels. Here, hier's 'n prentjie wat u in ons hart losgemaak het, en hierdie teenstand en teenstryd kom van 'n buitekantste invloed, en ons kies, Here, om te fokus op u. En mag jy die beginsel leer in jou lewe, dat wanneer die vijand in 'n fisiese wêreld kom om jou aan te val en jou aan te spreek, dat jou fokus nie eers sal wees oor hoe reageer ek daarop nie, maar jou reaksie sal wees om te sê, Here, u knegt het u gestuur om hier te wees. Dankie, Here, dat u 'n woord het vir my om soente te vat. Here, dankie dat ek kan fokus op wie u is en nie my ore hoef uit te leen na die aantuigings van die vijand nie. En dan sien ons 'n belangrike deel in vers 6. Maar ons het die muur opgebou. Hierdie aantuigings het gekom en die opinies het gekom en die gesprekke het aangehou, maar ons het die muur opgebou en die hele muur is tot op sy helfte herstel en die volk was met hulle hart in die werk. Ons het aanhou werk, ons het aanhou bou, ons het aanhou doen wat ons doen, en hier is die belangrike sleutel, ons harte was in die werk. Ons harte was in die proses, en dis my 'n interessante sleutel eintlik wat Nehemia aan ons bekend maak, want hy sê, soos wat ons harte ingekoop het, wanneer die aantuigings kom, is daar nie plek in ons harte vir ander goed om plek te kom vind nie. Daar's nie plek en ruimte in ons harte vir enigiets anders om daarin te kom nie, want my hart is vol van die oortuiging van dit wat die Here vir my gee om te doen. My hart is vol van die woord en my hart skep moed met dit wat die Here mee besig is in my lewe, dat wanneer die aantuigings kom, ek so vol is van wie hy is, dat daar nie ruimte is vir die vyand se gesprek om te kleef aan wie ek is nie. So ek hou aan met die werk en ek hou aan doen wat ek doen en ek hou aan getrou bly, want my hart is in dit. En hoe maklik verloor ons nie momentum, omdat ons harte toelaat om beïnvloed te word deur die opinies van mense nie. Hoe maklik kom ons nie op die plek waar ons momentum verloor nie, want ons harte het ongelukkig geraak oor iets wat iemand gesê het nie. Hoe maklik kom ons nie op die plek waar ons hart eintlik die plek is waar ons ingekoop moet wees en sê, Here, met ons hele hart is ons besig om te werk nie. Maar die oomblik wanneer die aantuigings kom, het ons eintlik nog ruimte in ons hart vir ander opinies. En ek wil jou eintlik challenge met dit vanoggend, want ek beleef so hoe die Here dit wil kom wakker maak binne in ons. Is jou hart vol met sy woord?
Is jou hart vol met die prentjie en die droom wat hy oor jou lewe het? Is jou hart vol van die oortuiging wat jy moet gaan wees by jou werk? Of wanneer die aantuigings kom, is jy besig om terug te staan en te sê, ag Here, dit, ek weet nie of dit die moeite werd is nie. Is jou hart vol en ingekoop in dit wat jy moet doen? En dan is daar 'n interessante ding wat ook opmerklik is in die gesprek. Hulle was halfpad klaar. En halfpad is amazing en gevaarlik gelyktydig. Halfpad sê, jy het nog net soveel werk oor om te doen soos wat jy klaar gedoen het. En baie keer is dit opwindend. Yes, ons het al so ver gevorder. Maar baie keer word halfpad die plek waar ons net wil stop vir 'n oomblik. En nou wil ons bietjie terugstaan en sê, okay, kom ons maak net seker, alles is in lyn, want dit is belangrik. Dit is belangrik om dit te doen. Dit is belangrik om te sê, kom ons kry net so bietjie van 'n oorsig. Kom ons kry net so bietjie van 'n prentjie. Is ons besig om hierdie muur reg te bou? Is ons besig met die regte dinge? En halfpad word baie keer die plek waar ons net wil stop met die werk en nodig het om te stop met die werk. Maar dit is 'n tyd van eintlik net los. En is 'n tyd van eintlik goed toelaat om te gebeur in daai oomblik. En hoor wat gebeur nou volgende in vers 10. Maar Juda het gesê, die krag van die lasdraers beswyk en die pynhoop is groot, sodat ons nie aan die muur kan bou nie. Tussen vers 6 en vers 10 het daar iets gebeur. Ons harte was in dit. Ons harte was uitgekoop. Ons harte was vol van die moed van die woord van die Here. Maar skielik is ons harte nie meer genoeg nie, want ons fisiese krag raak min. Hoor wat sê hy vir hulle. Juda het gesê, die krag van die lasdraers beswyk. Ons harte is dalk nog in dit. Ons is nog uitverkoop aan die woord van die Here. Here, maar ons fisiese krag raak nou min. En nou, soos wat ons fisiese krag begin min raak, nou voel ons, hy, maar ons kan nie hierdie muur verder bou nie. Die pynhoop is groot. Daai woord pynhoop is eintlik die woord bourommel. Dis eintlik wat dit is. Hulle kyk na die omstandighede en hulle sê, Here, ons is halfpad klaar met die werk, maar ek besef eintlik, daar's nog soveel werk om te doen soos wat ons klaar afgehandel het, maar daar's eintlik meer om te doen, want hier's 'n pynhoop. Hier's rommel. En hier's die interessante ding wat ek agterkom vir die heel eerste keer eintlik in my lewe. Ek het al baie oor Nehemia gepreek, maar dit is asof ek dit snap vir die eerste keer. Weet jy wat is die issue? Dat hulle kyk na die proses wat hulle nog moet bou. Die bou is nie die probleem nie. Ons harte is opgewonde oor die proses van dit waarmee die Here besig is. Ons harte is excited vir dit wat die Here wil doen. Maar die krisis kom in. Die pynhoop is groot. Die bourommel is baie. En die muur is my veilige plek. En hier is die interessante ding. Die bourommel moet 10-10 buite die muur gestort word. En ek kom agter die plek waar ek en jy die skoonmaak deel van ons lewens moet doen, is die plek waar ons baie keer die gevaar in die oë moet staar. Ons is veilig in die bouproses en ons is veilig met die muur wat gebou word en ons voel, okay, hier's daar 'n bietjie weerstand, maar daar's tye wat ek goed moet gaan stort aan die buitekant en dis waar ek die gevaar in die oë moet staar, want skielik is ek nie meer agter die muur nie. Ek moet buite die muur gaan en ek het nie krag daarvoor nie. Here, my krag raak min. Ons wil nie langer hier uitgaan nie. Ons wil nie langer onsself blootstel aan die vyand nie. Ons wil nie langer buite die beskerming. Here, kan ons eintlik maar net hier binne bly? Dis eintlik wat ek voel. Nehemia probeer sê, hierdie ouens se kragte word min want hulle wil nie buitentoe gaan nie. Die pynhoop is te groot. Dis te veel keer wat ons gaan buite die mure moet wees. Te veel keer wat ons onsself gaan moet blootstel en ons het nie krag daarvoor nie. En die een ding wat ek en jy van bewus moet wees, is dat daai tye van skoonmaak baie keer die plek is waar ons daai goed in die oë moet staar. En dan raak die vyand se dreigemente net erger. In vers 11, hy sê, en ons teenstanders het gesê, hulle mag niks weet en sien, totdat ons tussen hulle inkom en hulle doodslaan en 'n einde maak aan hulle werk nie. Hierdie ouens spot nie nou net meer nie. Hulle het nou nie meer net opinies nie, nou dreig hulle hulle met die dood. Nou word hulle lewens in gevaar gestel. Nou kom hulle op 'n plek waar hulle nou vir mekaar begin sê, hey, wanneer ek hierdie pynhoop moet uitvat, wanneer ek hierdie bourommel moet buitentoe vat, dis nie meer dat die vyand my net wil terg nie, hulle wil my doodmaak. En ek het nie krag daarvoor nie. Ek wil nie daar buitentoe gaan nie. Ek het nie nodig om daar buitentoe te gaan nie. Ek het nie lus om dit te doen nie. Here, dit gaan nie meer nou net oor die feit dat die muur net halfpad klaar gebou is nie. Dit gaan oor die proses eintlik van, gaan ons betyds klaar wees om veilig te wees? Het ons ver genoeg al gevorder? Gaan ons hierdie rommel kan uitkry? Kan ons nie dalk maar net die bourommel hier binne los nie? Ek dink dit is goeie dekor.
Is dalk 'n goeie herinnering, Here, kyk hoe ver het ons gekom. Kom ons los dit eerder, net hier. Maar Nehemia doen 'n amazing ding in vers 13. Hy sê, en op die laagste plekke agter die muur, op die kaal plekke, het ek manskappe opgestel. En ek het die volk opgestel volgens hulle geslagte met hulle swaarde, hulle spiese en hulle bo. En ek het dit gesien en my opgerig en aan die edeles en aan die leiers en aan die ander mense gesê, julle moenie bang wees vir hulle nie. Dink aan die grootte en gedigte, Here, en veg vir julle broers, julle seuns en julle dogters, julle vroue en julle huise. Daar's dele wat die muur halfpad klaar gebou is en daar's dele wat die muur onder dit is. En daar's dele wat daar kaal plekke is, oop plekke is. En nou sê Nehemia, nou gaan dit nie meer oor jy bou net jou stukkie nie. Nou kom ons almal by mekaar en die plekke waar die mure die laagste is en die plekke waar daar nog oop gapings is, kom ons almal kom by mekaar en ons fokus om hierdie ding op te bou. En nou sê hy 'n interessante ding. Ek love eintlik hierdie moment dat ons eintlik agterkom in die proses, in die herboufase van ons lewens is daar altyd 'n geveg om te veg. Hy sê vir hulle, nou gaan ons nie meer net bou nie, nou gaan ons fight. Het jy al baie keer gevoel, jy sign op vir iets vir die Here? Here, ek sien uit na 'n bouprojek, dit klink lekker. Dit klink amazing. En dan die volgende oomblik, dan sê die Here, okay, nou moet jy hulle fight. En dan sê jy soos, maar Here, dis nie waarvoor ek opgesign het nie. Ek dog hierdie is 'n bouprojek. Nou moet ek wapens hê in my hand, nou moet ek die vyand weerstaan. Dis nie die ooreenkoms wat ons gehad het nie, dis nie die prentjie wat u vir ons gewys het nie. U het gesê, die prentjie van Jerusalem lê in smaad, ons moet dit gaan herbou. Nou skielik is daar 'n fight om te fight. En ek het agtergekom, die meeste van die tyd in herboufase, tye van ons lewens is daar 'n fight om te fight. Maar nou sê Nehemia, hier is die ontdekking wat jy moet maak, die fight gaan nie eerstens oor die projek nie, dit gaan oor jou huis. En hy deel hulle in volgens geslagte, volgens familie. En wanneer hy hulle as familie bymekaar het en sê, julle is as 'n groepering, is dit julle werk om hierdie deel van die muur op te bou en te verdedig. Nou sê hy vir hulle, veg jy nou vir jou huis. Veg jy nou vir jou vrou. Veg jy nou vir jou kinders. Veg jy nou vir jou huis. Die familie word die fokus in die eerste prentjie van dit wat die Here sê, ons moet verdedig. Die sê herboufase van die muur, die Here sê, verdedig nie die muur nie, verdedig eers jou huis. Ek voel ek moet dit dalk stadiger sê, want dit voel nie vir my, julle snap dit nie. In daai prentjie begin hy hulle nader trek en hy sê, hier's die ontdekking wat jy moet maak, dit gaan nie nou oor die projek nie, dit gaan oor die familie. Dit gaan nie nou om te kyk of ons die muur verder kan verdedig nie, dit gaan oor, is jy bereid om te veg vir jou huis? En hy stel hulle op volgens geslagte, ons gaan die muur bou, ons gaan dit doen, die muur is ook belangrik in die proses, maar die eerste verdediging lê na die huis toe. Kry jou huis in orde, maak seker jou huis is veilig, maak seker jy sit alles in plek om te veg vir jou huis. As jy al daai goed in plek het, hier's die proses dan, dink aan die grootte en gedigte, Here. Dis die fokus. Hy sê vir hulle, die feit kom, maar hier is die fokus van jou hart, hier is die fokus van jou lewe, hier is die fokus van jou wese, groot en gedigte Here. Daarom is ek nie bang nie, daarom twyfel ek nie, die Here gaan ons help in hierdie proses nie, hy gaan ons help met die feit nie, hy gaan ons help in dit wat ons voel, die aantuigings is, grootte en gedigte Here, great and awesome God. En ek love die uitkoms wat daar gebeur in vers 15. Hy sê, toe ons vyande hoor dat dit aan ons bekend geword het en God hulle plan verydel het, het ons almal teruggegaan na die muur, elkeen na sy werk. En wanneer die Here die vyand se plan bekend maak, en wanneer die Here die vyand se plan verydel en openbaar, dan doen hy dit nie vir jou en my om terug te sit en te sê, o, dankie tog, die threat is verby nie. Hy doen dit sodat ek en jy kan aangaan met die werk. Hy doen dit sodat ek en jy kan opstaan en sê, Here, dankie dat ek kan voortgaan met dit wat u gesê het om te doen. Dis nie nou, die Here het die plan geopenbaar, dis nou verby, nou sit en relax ons bietjie, kom ons vat net 'n oomblik en gaan bietjie op vakansie net om te recuperate oor al die spanning en die stres wat ons nou beleef het nie. Here, dankie dat u ingegryp het sodat ek kan aangaan met die werk, sodat ek kan doen wat u my geroep het en gestuur het om te doen, maar die strategie verander.
In vers 16 sien ons die volgende, hy sê, en van die dag af was die helfte van my mense besig met die werk, en die andere helfte het die spiese en die skilde en die bo en die pansers gehou, terwyl die owersters agter die hele huis van Juda gestaan het. Van die bouwers aan die muur het die lasdraers hulle werk so gedoen, dat hulle met die een hand die werk verrig, terwyl die ander hand die werpspies vasthou. Die worship team, hulle kan my join nie voor. Ons werk, en ons is gereed, Here, vir die geveg. En hier is die interessante ding. Aan die begin het almal gebou. Almal. Aan die begin was almal gepositioneer om te sê, dis nou wat van ons verwag word. Ons het nodig om hierdie muur te bou, ons het nodig om die proses te begin, en ons het elke hand nodig, of jy 'n parfuummaker is, of 'n goudsmit is, elkeen moet sy kant bring om die muur te bou voor sy huis. Elkeen moet sy kant bring om te sê, Here, U positioneer ons hierso om nou te help aan die projek wat algeheel nou nodig is vir hierdie liggaam en hierdie gemeente om te groei. En dan is daar 'n tyd wat almal veg. Gaan staan jy in die gap. Daar waar die muur die laagste is, kom ons almal positioneer ons onsself waar die gate in die muur is, en ons almal is gereed om nou hierdie deel van hierdie muur op te bou en te veg vir ons familie en te fokus op dit wat belangrik is en te fokus op dit wat nou moet gebeur. En dan skielik verander die strategie. Wanneer die Here die plan bekend maak en hulle begin weer aan die muur bou, dan sê hy, en die helfte het gebou en die helfte het geveg en van hulle het albei gedoen. En daar kom 'n tyd waar binne die Here sê, nou raak dit meer spesialis werk. Nou raak dit meer gefokuste werk. Ons is halfpad klaar met die werk. Nou het jy nodig om te gaan staan waar jy die sterkste is. Is jy 'n fighter, gaan staan gereed om die fight te fight. Is jy 'n bouer, bou dan met alles in jou. Het jy die kapasiteit om al twee te doen, doen dit dan. En die vraag wat ek jou vanoggend wil vra, eintlik dit wat ek so intens beleef, die Here in my hart losmaak, is om die vraag vir jou te vra, waar pas jy in, as jy 'n bouer of 'n fighter of albei? En al drie daai prosesse is ewe belangrik. Ons het ouens nodig wat al twee kan doen, maar almal moet nie al twee doen nie, want dan gaan die werk stadiger gebeur. Ons het ouens wat net moet fokus op die bouproses, en net moet fokus en sê, Here, ons bou die muur hier op, waar dit op die laagste is en waar dit die minste is, en nou bou ons nog verder as dit, en daar's ouens wat net moet staan vir die fight. En sê, ek meld aan, Here, ek is gereed, as hierdie ouens kom, die vyand is nie weg nie. U het die plan aan ons bekend gemaak, maar die vyand is nie weg nie, en ons is gereed om te doen, Here, wat U ons roep om te doen. En as ek moet fight, Here, positioneer my daar waar ek moet staan, gereed. Die fight is dalk nie konstant besig nie, maar ek staan gereed. En is interessant dat hy sê, die helfte van daai dag af, het die helfte was besig met die werk, en die ander helfte het spiese en skilde en bo en die pansers gehou. Met ander woorde, hulle het nie gekyk en gesê, okay, dit lyk of die enemy bietjie lunchtime het nie, so kom ons almal gou-gou, help gou verder bou aan die muur. Hy sê, nee, nou raak dit gespesialiseerde, spesifieke goed. Waar roep die Here jou nou om te wees en staan daar? Meld aan. Meld aan en wees gereed. Meld aan en doen wat jy moet doen en vat dit op wat jy moet opvat. En as jy al twee het, as jy 'n graaf en 'n spies het, maak seker dat jy attent is op al twee. Moenie een afskeep nie. As jy 'n bouer is, bou met alles in jou. As jy 'n vegter is, staan konstant gereed. Maar wees waar die Here jou geplaas het. Daar's tye wat ons almal alles moet doen, maar daar's tye wat ons moet fokus op spesifieke goed. En waar pas jy in? Waar pas jy in? Wat aktiveer die Here vandag in jou lewe? As ons kyk na waar Dr. Deo Langeberg trek, dan voel ek vir my, Here, daar's soveel dankbaarheid in my hart vir dit wat U mee besig is. As ek terugkyk, dan voel dit letterlik vir my, daar was 'n herboufase gewees in die laaste 3 jaar wat die Here kom doen het. En ek kyk na die woord wat die Here vir ons gee vir die afgelope 3 weke, en het begin so in my hart resoneer, waar ek begin agterkom, joh, Here, dis nie net 'n profetiese woord wat in vervulling gekom het nie, dis iets wat U nog sê vir dit wat gaan kom, maar is asof U ons attent maak op spesifieke goed wat nou moet gebeur. En jy het nodig om aan te meld. Daar's nie een persoon daar wat niks doen nie. Daar's nie een persoon daar wat net sit en hy's nou half die kyker vir, okay, is jy, Stefan, doen jy, het jy daai steen reg gelê nie. Elkeen het 'n werk. En elkeen moet doen wat hy moet doen. En elkeen het 'n fokus om te bring. Waar pas jy in?
wat moet jy doen? Kom bou jy? Moet jy die fight? Of moet jy al twee doen? En ek wil jou vra daar weer is vanoggend uiteindelik vir my 'n praktiese deel in. En ek wil jou vra, as jy vanoggend hier is, en ons gaan terug dalk na die begin van die gesprek toe vanoggend, is jy bereid om vandag net te sê, Here, ek is bereid. Vandag wil ek aanmeld. Ek weet dit is 'n bouprojek op die oomblik, maar ek sal aanmeld. Maar Here, van daar af, wat ook al u vir my sê in hierdie liggaam, moenie net 'n venoot wees wat 'n nuwe venote geleentheid bygewoon het, of nou 'n proses bywoon, en dan terugkom en net geaktiveer word nie, en net sit in die banke nie. Moenie 'n venoot wees wat net iewers along the line, maar net deel is van die muur nie. Wees iemand wat attent besig is om in te koop en geaktiveer te word en te sê, Here, waar wil u my plaas binne in hierdie gemeente? Waar wil u my plaas binne in hierdie muur wat gebou word? Waar wil u my plaas binne in die proses en die woord wat u mee besig is? En ek wil jou vra, as jy vanoggend in hierdie plek sit en jy sê vandag, ek moet iets vir die aanlyn ouens ook sê, ek voel swaalf, jy sit dalk en dink, maar hoe lyk dit in 'n aanlyn proses? Hoe koop ons in dit? Miskien is die Here besig om iets in jou hart wakker te maak. Miskien is daar iets wat jy kan doen van ver af. Miskien is daar 'n selgroep wat jy kan lei van 'n aanlyn proses af. Miskien kan jy deel raak van prosesse deur net beskikbaar te wees. En ek wil jou vra, as jy in hierdie plek sit vandag en jy sê, Here, ek is bereid om aan te meld. Here, ek is bereidwillig om ja te sê. Ek is bereidwillig, Here, om te sê, dit gaan nie, ek voel dalk nie gekwalifiseerd nie, maar ek is vandag bereid om te sê, hier is my parfum en ek is gereed. Ek is vandag bereid om te sê, Here, hier is my goudsmit skills, maar ek is gereed, gebruik my. As jy in hierdie plek is vandag en jy wil aanmeld, wil jy nie vir 'n oomblik saam met my staan, daar waar jy is nie. As jy dit voel in jou hart, jy hoef nie te staan, as jy dit nie voel nie. Here, ons kom vanoggend as families. Ons kom vanoggend nie as individue nie. Ons kom as 'n eenheid. Gereed om te veg vir ons familie, vir ons huis, vir die proses waarbinne U ons sit. Gereed om te veg en te fokus op dit wat U wil doen. En ek love die beginsels, Here, wat U neersit. Fokus op U groot en gedigte, Here. En veg vir julle broers, julle seuns, julle dogters, julle vroue en julle huise. Here, kom aktiveer in ons vandag, nie net 'n projek nie. Kom aktiveer in ons die bewustheid van dit wat nodig is, Here, om ons huise te wen vir U. Om ons huise, Here, bekend te maak aan U plan en aan U woord, om te veg vir die ou langs ons. Om te veg vir die persoon wat langs my geplaas is, Here, om te veg vir 'n individu wat dalk val langs die pad, of wat nie so vinnig kon bou soos wat ek gebou het nie. En nou begin ek intree saam met daardie individu en ek begin saamwerk. Here, dankie dat U vandag mense kom aktiveer, Here, vir die werk wat U wil doen. U kom breek eintlik oop dit wat ons nodig het om te verstaan vanoggend, en ons begin uit reageer uit 'n gehoorsaamheidsperspektief in die proses wat U kom aktiveer. Here, U rig vandag bouers op wat moet fokus op die bouproses. U rig vandag bouers op wat fokus op dit wat U in die gees wil opbou. U rig vandag bouers op, Here, wat moet fokus op dit wat nodig is om in plek te wees, om dit veilig te hou wat U bestem. Maar U rig ook vandag vegters op. Die ouens wat gereed staan, Here, om elke aanslag en elke aanval van die vyand af te weer. U rig vandag warriors op. Ons is gereed, Here, vir geestelike oorlogvoering en die bouproses. Maar U rig ook vandag mense op, Here, wat beide kan doen. En dankie, Here, dat U vandag in ons harte iets kom aan die brand steek. Dankie dat U in ons harte vandag iets kom losmaak, waar ons kan sê, ja, dit gaan taf. Ja, dit is moeilik. Ja, dit is onseker tye. Verseker, Here,
maar ons fokus vandag op U, groot en gedigte God. Dankie vir U woord, dankie vir U visie, dankie vir U plan en dankie vir U wil in hierdie plek. En dankie Here dat U ons stuur vir 'n tyd soos hierdie om gereed te wees om te doen wat U wil hê ons moet doen. En ek bid Here, as daar enige onsekerheid is nog in hierdie plek, as daar enige iemand is wat nog nie weet lekker waar ek inpas nie, Here, laat hulle bereidwilligheid om aan te meld iets in hulle kom wakker maak. Laat hulle bereidwilligheid om vandag dalk ja te sê en te sê, ek is nog onseker Here, maar ek staan vandag op my voete. Here, dankie dat U vandag in hulle kom aktiveer iets wat U in hulle bestem het voor die grondlegging van die aarde. Dankie dat U vandag U woord kom openbaar. Dis ons gebed Here in U naam alleen. Amen en amen. Ons gaan net in 'n tyd van worship ingaan voor ons die diens gaan afsluit. En ek bid vandag. Ek bid vandag dat daar iets binne in jou geaktiveer word. Ek bid vandag dat daar iets binne in jou loskom waar jy sê Here, ek is gereed om te staan. Geposisioneer te word binne in die strategiese plek eintlik waar U my wil sit. Om geposisioneer te word, Here, daar waar U my bestem en te doen met oorgawe wat U my roep om te doen. So kom ons worship, kom ons fokus vir 'n oomblik net op die grootte en gedigte God.